Die SABC het geweier om advertensie te aanvaar van AfriForum waarin hulle publieke steun vra vir hulle hofstryd op 4 September 2023 in die Hoogste Hof van Appel. As rede vir hulle weiering om die advertensie te dra, voer die SABC die sogenaamde sub judice reël aan. Die sub judice reël is 'n baie ou regsbeginsel wat die voer van 'n publieke diskurs ontmoedig terwyl litigasie oor 'n saak hangende is. Die uitgangspunt van die reël is dat die gesag van die howe beskerm moet word om sonder vrees of inmenging van die openbare mening objektief te kan besin oor sake wat voor howe dien. Die sub judice reël het egter geweldig afgewater geraak in die laaste dekade of twee. Die SABC self het byvoorbeeld die hele Oscar Pistorius verhoor lewend gebeeldsend en deurlopend kenners geraadpleeg oor die verhoor terwyl dit aan die gang was. So ook word die Senzomehiwa moordverhoor gebeeldsend. Niemand voer meer die sub judice reël aan as die rede waarom hangende regsgedinge nie ligtheid behoort te kry nie. Maar die SABC voer die sub judice reël aan vir hulle besluit om AfriForum se advertensie te weier. As die sub judice reël vir die SABC so belangrik is, hoekom het hulle nie Julius Malema se dreunsang van die Kill the Boer slagspreuk uitgedoof of stopgesit tydens 'n regstreekse uitsending van die EFF se verjaarsdagvieringe nie? Die SABC het mos geweet, die slagspreuk is nog onderwerp aan hofgeding. Nee, die SABC het jou belastinggeld gebruik om vir die hele dag die EFF se verjaarsdagpartytjie gratis en verniet uit te saai, maar weier om 'n betaalde advertensie van AfriForum te aanvaar. Pretoria FM is nie so nie. Ons sal die advertensie uitsaai en ons doen dit sommer hier. Ek is Kali Kriel van AfriForum. AfriForum veg op vele fronte teen die slagspreuk Kill the Boer. Die regstryd hierteen word op 4 September in die Appelhof voortgesit. AfriForum staan die aanhitsing ook teë deur ons 168 buurtwagte landwyd en projekte ter bevordering van wedersydse respek. Jy kan help. Skenk R10 vir AfriForum se regskoste deur die woord Malema na 32077 te SMS. 32077. Vir meer nuus oor die haatspraak geding volg Pretoria FM se YouTube-blad of laai ons toepassing af en ontvang gereelde onafhanklike nuus in jou taal. Ondersteun ons deur jou naam te SMS aan 47887. Ons laat ons nie dood kry nie. Hoop, glo en leef in Afrikaans.